Geliefdes, dis vandag die 7de Januarie 2018. Ja, wat 'n voorreg om weer saam met u te wees hier by die Vereeniging gemeente. Baie hartlik welkom aan een en elkeen van u. Dit is wonderlik om die gesiggies weer vanmôre te sien en saam met u te kan wees. Ons eer die Vader vir die voorreg wat ons het. En dit is altyd lekker om te kan weet met wie u is, saam met wie ons is. En skouer aan skouer in hierdie tyd in die veld te kan werk vir ons Elohim. Die titel van vandag se boodskap is Daar is 'n toevlug. En wanneer ek kyk wat die afgelope 2 dae gebeur het, sê dit my boodskap wat ek bymekaar gestel het, en wat Vader my begelei het, dan raak 'n mens soms klein, want 'n mens sien hoe alles bymekaar val, hoe hy alles bymekaar voeg. U sal hoor die boodskap vanoggend, en u sal sien hoe hierdie se gedeelte wat hy vanoggend gehanteer het daarby aansluit. So ook wat gister gehanteer was by die leraars samekoms. Ek gaan inteendeel so 'n klein stukkie van dit inbring vanmôre by die boodskap, net om vir u te bewys hoe getrou Vader is. Hy sê die goed so getrou by mekaar. Ons sit op verskillende plekke en elkeen doen sy deel heeltemal afsonderlik. En wanneer ons by mekaar kom en hierdie goed gehanteer word, dan krimp jy so in mekaar. Dan kan ons nie anders as om te sê, wat 'n Elohim dien ons nie. Dit is absoluut wonderlik. Die tyd waarin ons leef, kan ons sien hoe dat die woord van sy majesteit na vervulling gaan, en hoe die profesieë in plek skuif. Vir baie is dit egter 'n ontstellende tyd met ontstellende gebeurtenisse, omdat hulle planne besig is om uitmekaar te val. Die sogenaamde koekie is besig om te verkrummel. Ek jubel, ek loof en ek eer sy majesteit, want ek weet, hy is in beheer. Sy tyd is altyd die perfekte tyd. Ons kan hom nie daarmee uithelp nie. Ook slymer of slaap hy nooit nie. So waarom moet ons dan bekommerd wees? Hy ken sy skape, en sy skape ken sy stem. As dit nie so was nie, dan was ons nie vanmôre hier gewees nie. Hierdie skape is ook die wat reeds onder die herderstaf deurgegaan het. Dit is ook die skape wat onder die verbond is. Word net mooi opgeteken in Esegiel 20 vers 37. Wonderlik om na hierdie teksvers te kyk. Ek sal julle onder die herderstaf laat deurgaan en julle bring in die band van die verbond. Geliefdes, ken u nog 'n herderstaf? En weet u hoe word 'n herderstaf aangewend? Hoe word hy gebruik? Wanneer ek terugdink aan my kinderdae, en ek dink aan die tyd van die kinderbybels wat gebruik was, dan sien ek nog in my geestesoog die foto wat voorop hierdie Bybel verskyn het. 'n Beeld wat Yeshua uitbeeld, met die herderstaf in die hand, die geboogde herderstaf. Die wat van my generasie is ek seker sal dit ook kan herroep. Nou, hoe word hierdie herderstaf gebruik? Hy was gebruik gewees om selektief skape mee uit te soek. Wanneer die skape uit die kraal uitkom, dan word hy om die nek gehak en hy word een kant toe getrek. So word hulle een vir een uitgesoek en een kant geplaas.
net soos u en ek, deur sy majesteit, ook geselekteer en eenkant geplaas. Dis hoekom hy vir ons sê dat ons moet 'n eenkant volk wees. Ons is 'n aparte volk. Dis hoekom hy ook vir ons sê ons mag nie vermeng met die ander volke nie. Ons moet onsself rein hou. Hierdie boervolk is ook 'n tweede keer in die band van die verbond ingebring. En dit was by die slag van Bloedrivier gewees. Hierdie boervolk is 'n besonderse volk. Hy's hardekwas, ja. Sy majesteit sê vir ons, hy's 'n wederstrewige volk. Dis nie 'n volk wat jy baie maklik kan skuif nie. Hy's baie rigied in baie opsigte. Jy onthou ook die welbekende teksvers wat vir ons sê, wees heilig, want ek is heilig. Dit is opgeteken in Levitikus 11 vers 45. Want ek is die Almagtige wat julle uit Egipte land laat optrek het, om julle Elohim te wees. So moet julle dan heilig wees, omdat ek heilig is. Sy majesteit met sy bedoeling met hierdie klein brose volkie was, om eenkant te wees, en nie met die ander volke te meng nie. Want hy het 'n baie groter plan met hierdie klein volkie. Dit is ook die rede waarom hierdie volkie geleer word, dat sy nie mag verbaster nie. Sy mag nie meng met die ander volke nie. Die bedoeling van sy majesteit is dat hierdie volkie sy koninkryk van priesters moet wees. Want ons kyk na Eksodus 19 vers 5, dan sien ons hy sê, as julle dan nou terdee na my stem luister, en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees. Want die hele aarde is myne, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters, en hoorie, 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Hier word dit weer eens vir ons baie pertinent gestel in vers 6, naamlik die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Dit is nie van toepassing op die ander volke nie. Hierdie opdrag is dus in 'n baie duidelike en 'n baie verstaanbare taal oorgedra, sodat daar geen misverstand en onduidelikheid daaroor kan bestaan nie. Want hy sê vir ons, dit is wat jy die kinders van Israel moet meedeel. Wanneer 'n mens ook gaan kyk na die betekenis van die woord Israel, dan verstaan 'n mens nog meer waarom hierdie volk so 'n eenkant volk moet wees. Want die woord Israel beteken heersende met die Elohim. Wat was die opdrag nou weer gewees in Genesis? Genesis 1 vers 26 tot 28. Elohim het gesê, laat ons mense, Adam, maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En Elohim het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van Elohim het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape. Geliefdes, hoor jy hom? Man en vrou het hy hulle geskape. Elohim het die mens geskape na sy beeld. Op hierdie punt wil ek net graag op 'n nugter noot vir u sê, dat selfs die Engelse vertalings praat ook van hierdie man en vrou wat geskape is. En Engelse vertalings praat van Adam and Eve,
wat blykbaar soms ook heeltemal misverstaan word. Want daar word nou ook gepraat van Adam en Steve. Ons keer terug na vers 28 toe. En Elohim het hulle geseën, hierdie man en vrou. En sy majesteit het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Jy sien, geliefdes, hierdie teks is ook vir ons 'n bevestiging van die bedoeling van die Almagtige met die man en vrou wat hy geskape het. Hulle moes vrugbaar wees en vermeerder. Mag ek vanmôre met alle respek vra, op watter wyse gaan Adam en Steve vermeerder? Amen. En hoor my hart vandag, ek bedoel dit werklik opreg. Met dit in ag geneem beteken dit dan dat die wat nie volgens hierdie opdrag van sy majesteit handel nie, besig is om buite sy opdrag te funksioneer. Wanneer ons dan buite die wil van sy majesteit sou funksioneer, dan is ons besig om te funksioneer onder die wil van die prins van die duisternis. Want die prins van die duisternis is die een wat reg oorkant Messias staan. Die apostel Petrus bevestig dit ook vir ons baie mooi in 1 Petrus 2 vers 9. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. As hy ons nie uit die duisternis geroep het nie, dan was ons nie in hierdie wonderbare lig vandag gewees nie. Hoor jy werklik wat die apostel Petrus hier vir ons sê? Kom ons luister weer mooi wat hy vir ons hier sê. Julle is 'n uitverkore geslag. Is dit nie spesiaal nie? 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Om wat te doen? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Kan jy nie voel hoe belangrik is die vanoggend nie? Kan jy nie voel hoe besondere volk is die een waarvan u deel is nie? Wat 'n voorreg en 'n seën is dit om deel te mag en te kan wees van hierdie uitsonderlike en baie spesiale volk. Voel jy ook baie besonders vanmôre, of is ek die enigste een wat so voel? Kan ek vanmôre 'n beroep op u doen om asseblief nooit af te kyk, neer te sien op uself nie. Want u is die maaksel van hom wat besluit het wie u moet wees. En wanneer u neerkyk op uself, dan vat u sy majesteit in sy gesig. Want u is die maaksel van sy hande. U was die klei tussen sy vingers. Hy het u gevorm. Hy het u gemaak volgens sy wil. Hy is ook die een wat sê dat hy u geskape het, weinig minder dan 'n goddelike wese. Geliefdes, daar is nie nog 'n volk wat so geskape is nie. Dis net
hierdie een volk wat op hierdie wyse geskape is. Hoor hoe mooi sê die psalmis vir ons in Psalm 8 vers 4 tot 6. Eintlik vra hy vir sy majesteit 'n vraag. Hy vra, wat is die mens? Die Adam, dat hy aan hom dink, en die mensekind dat hy hom besoek. Hy het hom weinig minder gemaak dan 'n goddelike wese, en hom met eer en heerlikheid gekroon. Hy laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel. Hoor u vanmôre hoe spesiaal is u? U het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Kom dink weer hoe spesiaal is u, want dit is hoe sy majesteit u geskape het. En wat het hy nog met u gedoen? Hy het u gekroon met eer en heerlikheid. Waarom het hy u met eer en heerlikheid gekroon? Kom luister mooi, hier is die antwoord. U laat hom heers oor die werke van u hande. Wat 'n groot taak is dit nie? Wat 'n groot voorreg is dit nie? Hierdie taak om te mag heers oor sy skepping en sy skepinge. Nou kom die seer, my liewe boet en sis. Heers hierdie volk oor die werke van sy hande vandag, of is hy besig om die werke van sy hande te vertrap en te misken? Is hy besig om die opdrag van sy majesteit uit te voer? Of is hy besig met wat geen heilswaarde vir haar inhou nie? Geliefdes, hoor my mooi. Ek werk nie met die blaamvinger nie. Ek vra bloot die vraag. Wanneer jy om jou kyk en jy kyk na die algemene optrede van ons volksgenote, dan kan ons nie anders as om met rooi gesigte van skaamte te staan nie. En op hierdie punt wil ek die gedeelte bybring en vir u voorhou wat onder die leraars vergadering van gister bespreek was. En ek wil hê u moet mooi luister. En u moet kyk of u eien waarvan hier gepraat word. Die opskrif hier is 'n paar kwessies van ons tyd. Die godsdiens arena, eerder genoem die godsdiensagentskap, het 'n roereierpastei gebou, wat nie omgedraai is nie. Een kant wit, tussenin bruin, en ander kant swart. Dit vat nie veel verbeelding of intelligensie om hierdie resultaat rondom te identifiseer nie. Tussendeur is daar 'n paar godsdienspersepsies waarmee die roereierpastei ingesuur of ingegeur is. Die eerste op die lys is verdraagsaamheid met betrekking tot integrasie. Hierdie effektiewe wapen teen die uitverkorenes word deur die godsdiensagentskap van die dag in volle sterkte aangewend. Die aanname word deur die godsdiensagentskap gemaak dat dit deur die Heilige Gees geïnspireer word en daarom beskou moet word as die wil van die Elohim. Goed, die tafel is gedek. Alle gelowiges het aangesit. Hulle glo en eet
en sien daar vryheid, gelykheid en broederskap, waarteen diep en ernstig gewaarsku was, is netjies deur die godsdienstagentskap met volle voordele en waarborge in plek geplaas. Hierdie hele oefening is in stryd met die skrifte. En tog is daar letterlik duisende van ons boermense en uitverkorenes wêreldwyd wat binne die skemertoestand verkeer. Die vraag is of die Heilige Gees bloot 'n gerieflike term is wat gebruik word om die uitverkorenes te mislei, of word die Heilige Gees verkeerd verstaan. Die godsdienstagentskap op die planeet maak ruimskoots gebruik van die Heilige Gees om Deuteronomium 23 en ander suiwer beletsels ten opsigte van vermenging as sotheid te brandmerk. Die resultaat hiervan kan gesien word in die bloedvermenging wat teen 'n verbuisterende spoed toeneem. Waarom sou die Heilige Gees, die gees van afsondering, nie skeiding maak nie? Geliefdes, hierdie godsdienstagentskap is nie van nou af besig om die volk te mislei nie. En weet jy wat gebeur hier? Die denke word afgekordon binne in 'n vierkant. Daar vind soveel breinspoeling plaas dat die Adam nie rasioneel kan dink en kan redeneer nie. Dit is so erg dat sodra die denke buite hierdie vierkant uitbeweeg, dan klaar jy jouself aan en jy keer terug na die binnekant van daai vierkant toe. Dit is so diep gesetel in die wese van die Adamiet, dat hy sukkel om buite hierdie vierkant te kan dink en dit te kan aanvaar. En dis hoekom dit nie maklik is om te skuif van hierdie godsdienstagentskap om daar uit te breek nie. Ons kom nou so pas uit die sogenaamde feesgety. Wat se feesgety? Is dit 'n opdrag van sy majesteit? Wanneer 'n mens vra dat familie en vriende asseblief nie enige sogenaamde Kersboodskappe vir jou moet stuur nie, dan word die wenkbroue ernstig gelig. Want jy hang nou 'n baie snaakse en 'n vreemde geloof aan. Daar word agter die hand gepraat en gevra, maar waar en wat het oor hulle lewens geloop? Want hulle het dan in 'n Christelike huis groot geword al die jare. En daar was altyd Kersfees gevier en geskenke onder die boom geplaas. Verkeerde tradisies is soms die struikelblok. En daar word soms ook glad nie maklik daarvan afstand gedoen nie. Nog 'n geweldige groot struikelblok is die gebrek aan inligting en kennis, wat daartoe aanleiding gee dat u en ek vandag 'n nog groter taak het om te verrig, naamlik om die volk te onderrig aangaande die skrif van die Almagtige. En net vroeër vanmôre het Boetenie ook hierdie punt aangeraak. Die onderrig van die volk. Ons leef ook in 'n tyd waarin die geestelike en morele waardes van die lewe wat eeue lank aanvaar was, aangeval en verlaag of selfs misken word. Ongelukkig kom hierdie negatiewe aanvalle nie net vanuit ongelowige oord nie, maar soms juis van die magte wat stabiliteit en vertroue behoort te waarborg in hierdie ontnigterende wêreld.
Wanneer daar onsekerheid oor die Almagtige is en sy naam nie meer geëer word nie, moet die samelewing uiteindelik disintegreer. Amen. Waarheen gaan die opregte gelowige dan met die droefheid en die beproewing wat jou in hierdie lewe so maklik oorrompel? Waar gaan jy dit neersit? Jy's in die tyd waarin ons tans leef, is hierdie see van verwarring en onsekerheid. Moet jy seker maak dat jou anker stewige grond is en veilig is. Die enigste en die effektiefste manier is deur 'n persoonlike verhouding met Yeshua Messia te kan hê. Die uitlatings van sommige kan ons hulle noem kerkmense of dan die van die godsdienstagentskap kan dalk aanleiding gee tot twyfel in jou eie lewe. Maar as jy Messia liefhet en jy met hom 'n gemeenskap het, deur gebed en skrifstudie, sal jou geloof net ontwikkel tot 'n vaste wete. 'n Vaste wete in Messia, en sal jou lewensbootjie veilig en stewig geanker wees. Wanneer gebed en skrifstudie 'n werklikheid in jou lewe is, dan stel dit jou in staat om aan sy majesteit vas te hou met 'n absolute sekerheid. Deur jou liefde vir die Almagtige sal jy toenemend daarvan bewus wees dat jy nie alleen aan hom vasklem nie, maar dat hy jou ook styf vashou in sy onsterflike liefde, selfs ook in tye van diepste droefheid en beproewing. Hoor net hoe mooi word dit vir ons bevestig in die boek van Nahum, 'n boek wat nie baie gebruik word nie. Nahum 1 vers 7. Die Elohim is goed, 'n toevlug in die dag van benoudheid, en hy ken die wat by hom skuil. Is dit nie baie mooi nie? Hy is 'n toevlug in die dag van benoudheid, maar nog meer, hy ken die wat by hom skuil. So wonderlik. Geliefdes, ons moet weet, ons weet nou dat die woord van sy majesteit waarsku ons teen die valse leraars en al hulle sê goed en lering. Wat my egter baie ontstig in hierdie opsig is die feit dat die volk dit so wil hê. Ek kan dit nie verstaan nie. Dit verklaar natuurlik ook vir ons hoekom dit vir iemand wat onder die geklank van die valse lering sit, so moeilik is om uit hierdie valsheid uit te breek. Hoor 'n bietjie Jeremia 5 vers 31. En die profete profeteer vals. En aan hulle sye oefen die priesters mag uit. En my volk wil dit graag so hê. Maar wat sal hulle doen aan die einde daarvan? Hoe is dit moontlik dat die volk dit graag so wil hê? Wanneer iemand vir jou waarsku dat jy besig is met die verkeerde dinge in jou lewe en jy weier om daarop te reageer, dan wil jy mos dit so hê, nie waar nie? Hierdie is 'n groot aanklag teen die volk. En terselfdertyd word daar ook die vraag gevra, wat gaan julle doen aan die einde daarvan? Geliefdes, die woord van sy majesteit praat op verskeie plekke met ons aangaande die afgode aanbidding en verering. In die 10 gebooie is dit pertinent vir ons genotuleer. Die opdrag was gewees
dat die volk dit geleer en ingeskerp moet word. Kom ons toets op die volk gehoorsaam is aan hierdie opdrag. Die feesgety wat nou so pas agter die rug is, en daar heerlik Kersfees gehou, of so sommige dit noem, hulle het die Christusfees gehou. Hoeveel van hierdie mense weet dat dit nie sy geboortedag is nie? Maar hulle kies nog steeds om hierdie dag op 'n mindere of 'n meerdere mate te vier. Daar is diegene wat dit ook beskou as 'n sogenaamde heerlike gesinskuierdag, waarmee daar seker in die aard van die saak niks verkeerd is nie, mits dit nie slegs 'n dekmantel is waaronder dit gehou word nie. Baie motiveer dit as dat hulle die dag vier ter wille van die kinders. Die vraag wat ek dan graag wil vra, is of die kinders dan nou in die weë van die Almagtige opgevoed word, terwyl hierdie dag gevier word, en daar allerhande goed aan die sogenaamde Kersboom gehang word, en daar geskenkies onder die boom gelaat word. Ons moet egter let op die waarskuwing, soos opgeteken in Matteus 18 vers 6. Hoor 'n bietjie. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo, laat struikel, dit sal vir hom beter wees dat 'n meelsteen om sy nek gehang word, en hy wegsink in die diepte van die see. Geliefdes, ek besef dat 'n mens nie hierdie aangeleentheid uit verband moet ruk nie, maar ons kan dit tog nie so ignoreer en dit wat verkeerd is net 'n mooi baadjie aantrek en hom 'n ander naam gee en dan aan die ander kant toe kyk nie. Die waarskuwing is tog duidelik, terwyl Messia ook vir ons sê dat ons mag nie twee here dien nie. Ons mag nie wyksbeen staan en twee sogenaamde here dien nie. En kom ek sê vir u, hierdie volk is waaragtig vindingryk ten opsigte van verskoning. Sy kan hom bou. Die volk is 'n skepingsvolk. En dit is so, want sy is dan na die beeld en die gelykenis van die Elohim geskape. So het sy ook sekere kwaliteite van die Almagtige wat in haar ingebou is. Maar ongelukkig word hierdie kwaliteite soms vir die verkeerde aangewend. Daarom sal ons sien wie die volk is wat al die ontwikkelings en uitvindings daar gestel het. Sonder die Adamiese volk sal daar zeer sekerlik nog nie eers 'n knoopsgat geontwikkel gewees het nie. Want die ander volke het slegs kundigheid ten opsigte van naaping. Ek ken, en baie jammer vir die Engels, die uitdrukking wat lei, monkey see, monkey do. Dit wat hy sien, dit kan hy weergee. Die skokkende en die teneerstellende tendens van ons tyd is natuurlik die afdwaling van die volk en daarmee saam ook die bloedvermenging en die verbastering wat teen hierdie kosbare volk wat veronderstel is om 'n aparte volk te wees, heers. Baie na in ons dorp, is daar 'n geval wat onder my aandag gebring is van 'n jong Adamiese dogter wat in 'n matriekjaar in 'n rebellie gegaan het teenoor haar pa. En dit het gegaan oor die feit dat haar pa en ma geskei is en hy 'n probleem gehad het voorheen in die ma en hy reëls in plek gesit het. Reëls waaronder sy moes opereer terwyl sy in die huis is. En sy het geprotesteer.
teen haar pa se reëls. En sy het gedink dat sy gaan hom vermaak. En sy het betrokke geraak by 'n swart man. En weet jy wat is die uiteinde daarvan? Sy bly in die lokasie en sy is swanger van hierdie swart man. Onnodig om dit te noem. Hierdie pa sit vandag met 'n worsteling in homself en met baie vrae. Vrae soos waar hy as ouer gefaal het. Vrae soos of hy wel die nodige en voldoende liefde gegee het wat nodig was op die gegeewe tydstippe. Geliefdes, as die fondasie en die opvoeding nie hand aan hand gaan met die woord van die Almagtige nie, dan voorspel dit net moeilikheid. Sou daar byvoorbeeld in hierdie ouerhuis tyd gemaak was vir saam Bybelstudie doen, saam met die woord van die Almagtige te lees, dan sou die waarskuwings heel moontlik geontdek gewees het. Natuurlik, indien dit Vader se wil was. So dikwels is die ouers baie vinnig om die jonger geslag te kritiseer en te sê dat die jong mense van vandag is sis en hulle is so. Maar die ouer al daaraan gedink dat wanneer hulle hierdie woorde kwytraak, is die ouer eintlik besig om hulle self van die voet te skiet. Eintlik is hierdie ouer besig om homself te ontbloot. In die sin dat hulle self gefaal het in die opvoeding van hulle kinders. Al wat dus nou baie gerieflik gedoen word, is dat die blaamvinger word nou gebruik om die fokus te verskuif weg van die ouer af. Politieke druk is aan die orde van die dag en jammer om weer eens klem te lê op die kerke of dan in die godsdienstagentskappe. Hulle oefen druk uit aan die sy van die politieke spektrum en verkondig dit wat die politieke spektrum wil hê. Kom ons dink 'n bietjie terug, wat het gebeur in die tyd van P.W. Botha, F.W. de Klerk in die Nasionale Party? Daar was glo vir die kerke gevra of apartheid verkeerd was, en wat het die kerke gesê? Ja, dit is verkeerd. Is dit nie wat die woord vir ons leer? Terwille van wie het die kerke gereageer? Terwille van Messia of terwille van die politieke spektrum? Die kerke word gebruik om 'n politieke doelwit te bereik. Stelselmatig word daar 'n treukie vir treukie oorwinning behaal. Wanneer daar groot tree gegee word en 'n verandering aangekondig word en daar ontstaan 'n teestand van die volk se kant af, dan word daar net 'n halwe tree teruggegee en nie weer 'n volle tree nie. Wat op die einde van die dag beteken dat daar 'n halwe tree oorwinning was. Treukie vir treukie oorwin hulle die boervolk. Indien daar geargumenteer word dat die kerke nie gebruik word tot voordeel van die politiek nie, dan sal ek graag wil weet om watter rede die kerke dan nie verkondig wat in die woord van die Almagtige staan nie. En verder meer, om watter rede het dit dan nodig geword om die woord van sy majesteit te herskryf? Indien dit sou nodig wees om die Bybel te herskryf, dan moes dit eerder gewees het om vertalingsfoute en die benaming van die Almagtige te korrigeer volgens die oorspronklike geskrifte. Die rede wat tans aangevoer word dat dit nodig geword het om die Bybel te herskryf, om dit meer en beter verstaanbaar te maak, vat nie grond nie. Soos die jonger geslag dit sou uitdruk, daardie vlieër gaan nie vlieg nie.
Daar is nie net veranderinge aangebring om dit beter verstaanbaar te maak nie, maar ook tekste is geheel en al verwyder. En die konteks is geheel en al verander, om nie dieselfde weer te gee, soos wat die aanvanklike bedoeling van Messia was nie. Verder is daar ook veranderinge aangebring, om die ander ter wille te wees. Daar kan net een antwoord wees op waarom die veranderinge nodig was, en dit is om die doelwit van hierdie politieke sisteem ter wille te wees. Wanneer ons na hierdie dinge kyk, dan maak dit vir ons al meer en meer sin. Waarom sal daar soveel waarskuwings vir ons volk, as volk opgeteken is in die Bybel? Telke maal sien ons die waarskuwings. Kom ons kyk na byvoorbeeld die volgende waarskuwings opgeteken in Eksodus 34 vers 12, 15 en 16. Neem jou in ag dat geen verbond sluit met die inwoner van die land waarin jy kom nie, sodat hy nie miskien 'n stryk by jou word nie. In hierdie teksvers het vir ons baie duidelik gestel wat die gevolg gaan wees as daar wel verbonde gesluit gaan word met hierdie volke. Naamlik, hulle sal 'n stryk vir jou word. En het hulle nie 'n stryk vir ons geword nie? Hoeveel verbonde is daar nie met hulle gesluit nie? Sluit tog nie, vers 15, sluit tog nie 'n verbond met die inwoner van die land nie, as hulle agter hulle gode aanhoreer, en aan hulle gode offer sal hy jou uitnooi. Dink 'n bietjie mooi, wat het in hierdie politieke wêreld gebeur? Hy sal jou uitnooi, en jy sal van sy offer eet. En wat is dan die volgende stap wat gaan volg op hierdie een? Vers 16, en jy sal van sy dogters neem vir jou seuns. En sy dogters sal agter hulle gode aanhoreer, en jou seuns agter hulle gode aan laat horeer. Sien ons dit nie duidelik nie? Kan ek op hierdie punt vir u vra, of u al enige van hierdie aksies in vervulling gesien gaan het? Het jy al gesien waar daar byvoorbeeld beeldmateriaal uitgesaai was, waar 'n andersklerige pastoor byvoorbeeld iemand seun, die seun oor 'n Adamiet uitspreek, waar die Adamiet byvoorbeeld besprenkel word, of gesalf word, met sogenaamde heilige water, of met olie, en 'n handeoplegging plaasvind. Het jy al gesien waar daar gemengde groepe saamkom, en daar gesamentlik sogenaamd godsdiens gehou word? Het jy opgelet hoe dit gelyk het by die plaas Wilde Als naby Bloemfontein, somme nou die ander dag? Het jy al opgelet hoe dit deesdae lyk by byeenkomste by Moreletta Park? Wat leer ons in die skrif aangaande vermenging? En waarom was die pla oor die volk Israel geaktiveer gewees? Hoekom was die pla geaktiveer? Weet jy hoekom hierdie pla geaktiveer was? Ons kyk na Numeri 25 vers 1 tot 8. Toe Israel in Sitem gebly het, het die volk begin hoereer met die dogters van die Moabiete. Die dogters van die Moabiete het die volk na die offers van hulle gode uitgenooi, en die volk het geëet, en hulle neergebuig voor hulle gode. Hierdie gode is natuurlik uit die aard van die saak afgodery, waarteen die volk gewaarsku was. So het Israel hom dan gekoppel aan Baal Peor, en die
toorn van die Almagtige teen Israel ontvlam, toe sê die Almagtige vir Moses, neem al die hoofde van die volk en hang die oortreders op in die volle son van die Almagtige, sodat die toorngloed van die Almagtige van Israel afgewend kan word. Daarop het Moses aan die rigters van Israel gesê, slaan elkeen sy manne dood, wat hulle aan Baal-Peor gekoppel het. En daar het 'n man gekom. Geliefdes, luister mooi wie hierdie man was. Een uit die kinders van Israel. En 'n Midianitiese vrou na sy volksgenote gebring, voor die oë van Moses en voor die oë van die hele vergadering van die kinders van Israel, terwyl hulle ween by die ingang van die tent van samekoms. Is dit nie waaragtig voorbarig nie? Terwyl die volk daar by die tent van samekoms sit en ween, kom hy met hierdie andersklerige vrou van hom daaraan. Toe Phinehas, die seun van Eliezer, dit sien, hy is die seun van die priester Aaron, dit sien, het hy uit die vergadering uit opgestaan en 'n spies in sy hand geneem en agter hierdie Israelitiese man aangegaan in die tent en hulle twee deurboor, die Israelitiese man en die vrou in haar onderlyf. Verskoning. En wat was die gevolg hiervan? Daarna het die plaag onder die kinders van Israel opgehou. Wat sal vandag in ons tyd gesê word? Sal dit nie gesê word, dis dan maar wreed nie. Phinehas, wat hulle vermoor het, was inteendeel geseën gewees, as gevolg van hierdie bloedvermenging wat stopgesit was. Ek hou vir voor Numeri 25 vers 11 tot 13 om dit te bevestig. Phinehas, die seun van Eliezer, die seun van die priester Aaron, het my grimmigheid van die kinders van Israel afgewend, deurdat hy my ywer onder hulle geywer het, sodat ek die kinders van Israel in my ywer nie verteer het nie. Daarom spreek, kyk, ek sluit met hom my vredesverbond. En dit sal vir hom en sy nageslag na hom die verbond van ewige priesterskap wees, omdat hy vir sy Elohim geywer en versoening vir die kinders van Israel gedoen het. Hoor die opdrag in Joshua 23 vers 6. Maar julle moet daar baie vas by staan, om sorgvuldig te doen alles wat geskrywe staan in die wetboek van Moses, dat julle daar nie regs of links van afwyk nie. Dat julle met hierdie nasies wat met julle saam oorgebly het, nie meng nie. Julle mag ook die naam van hulle gode nie vermeld en daarby nie laat sweer nie. En julle mag hulle nie dien en voor hulle nie neerbuig nie. Hoeveel sien ons dit deesdae? Wat van hierdie groot manne wat van oorsee afkom? Die pauste, wat doen hulle? Hoe gaan hulle om? Dan is dit veronderstel, soos hulle dit sê, om godsmanne te wees. Dan wil ek graag afsluit, geliefdes, met die volgende gedeelte in 2 Tessalonisense 2 vers 3 en 4 en ook vers 13 tot 17. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sondig openbaar word,
die seun van die verderf, die teestander wat hom verhef bo al wat Elohim genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van Elohim, hoor 'n bietjie mooi, sodat hy in die tempel van Elohim as Elohim sal sit en voorgee dat hy Elohim is. Dan vers 13 tot 17, maar ons moet Elohim altyd oor julle dank, broeders, wat deur Majesteit Jahwe bemin word, dat Elohim julle van die begin af verkies het, tot saligheid en heiligmaking van die gees en geloof in die waarheid, waartoe hy julle geroep het, deur ons evangelie, om die heerlikheid van ons Majesteit Jahwe en Yeshua Messia te verkry. So dan, broeders, staan vas en hou julle aan die voorskrifte wat julle geleer is, of deur 'n woord, of deur 'n brief aan ons. En mag ons Majesteit Yeshua self en ons Elohim en Vader wat ons lief gehad het, en 'n ewige troos en 'n goeie hoop en genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde